baie welkom terug. Ja, baie welkom. Ek wonder of ons maatjie die kerngedagte kan onthou. Ek wonder ook, kan jy dit onthou, oom Bossie? O, ja. Wag eers. God maak my nee. Ek kan nie onthou nie. Kom ons doen dit saam. Jesus maak my. Jesus maak my God se vriend. Né? Ja, omdat? Omdat ek glo hy lewe. Mooi, ek gaan dit nog een keer sê. Okay. Jesus maak my God se vriend, omdat ek glo hy lewe. Yay! Oom Bossie, denk jy ons maats kan nog die kernvers onthou? Ek wonder ook. Kom ons staan en doen dit saam. In die Bybel is daar 'n boek, Romeine 10 vers 9. Kom ons sê dit weer saam. In die Bybel is daar 'n boek, Romeine 10 vers 9. As jy met jou mond sê, Jesus is Here, en met jou hart glo, God het hom weer laat lewe, dan is jy gered. Gaan ons dit nog een keer sê, maats? Ek dink ook so. Kom ons sê dit weer. In die Bybel is daar 'n boek, Romeine 10 vers 9. As jy met jou mond sê, Jesus is Here, en met jou hart glo, God het hom weer laat lewe, dan is jy gered. Mooi julle, is julle net so opgewonde soos ek oor die res van die story? Kom ons gaan kyk dit en dan kom ons weer by mekaar. Hallo maats, kan julle nog onthou wat in Vrydag se story gebeur het? Draai gou-gou na iemand langs jou en vertel hulle wat jy onthou. Goed, kom ek herinner julle gou. Ons is gemaak om in verhouding met God te staan. Sonde het daardie verhouding kom breek deur Adam en Eva se keuses. God het toe Jesus gestuur om as 'n mens te kom lewe op aarde, sodat hy vir ons kan wys hoe ons kan lewe en hoe ons in 'n verhouding met God kan wees. Jesus het aan die kruis gesterf om vir ons sondes te betaal. Nadat Jesus aan die kruis dood gegaan het, het sy disippels sy liggaam afgehaal en in 'n graf gaan sit. Maar dit was nie 'n graf soos ek en jy dit vandag ken nie. Dit was meer soos 'n grot en hulle het 'n groot rots voor die ingang van daardie grot gerol en soldate daar gesit sodat niemand Jesus se liggaam kan kom steel nie. Op die derde dag het van die vrouens wat Jesus gevolg het, na die graf toe gegaan om salfies aan Jesus se liggaam te sit. Maar toe hulle daar kom, toe was die graf leeg en daar was 'n engel wat gesê het, Jesus lewe! In hierdie tyd het Jesus vir baie van sy disippels gaan wys dat hy lewe. Een keer was hulle almal saam in 'n kamer toe Jesus daar verskyn. Thomas, een van die disippels, kon nie sy oë glo nie en het vir Jesus gevra of hy tog net aan hom kan raak. Jesus het toe vir hom sy wonde gewys in sy hande, sy voete en ja, ook in sy sy. 'N rukkie later het Jesus saam met sy disippels op 'n berg gegaan en van daar af is hy hemel toe. Maar hy het vir hulle gesê, hulle hoef nie bang te wees nie, want hy gaan vir hulle die Heilige Gees stuur om altyd by hulle te wees. 'N hele ruk later, terwyl die disippels almal saam was, besig om te bid, het Jesus gedoen wat hy beloof het. Hy het die Heilige Gees gestuur om elkeen van hulle te vul en saam met hulle te wees in alles wat hulle doen. Dalk voel jy op hierdie oomblik Jesus is besig om met jou te praat, om sy vriend te raak, om Jesus in jou lewe in te nooi. As dit jy is,
druk gauw gauw die pause knoppie en dan gaan jy na die skakel hieronder wat sê, ek wil Godse vriend wees. Nou ja, nou dat ons weet waar oor paasfees regtig gaan, kom ons wees bly saam en ons vier Jesus' opstanding saam met ons familie. Dit was nou lekker om die rest van die story te sien. Wat denk jy, oom Bossie? O ja, ek denk dit geef ons hoop, né, Zani? Ja, en dit beteken ons hoef nie bang te wees nie. Ja, want Jesus lewe! Mooi! En ek denk, in vandagse lewe, wanneer ons so baie moeilikheid kan hê en kopseere en ongelukkigheid, dan kan ons altyd daardie gedagtes vervang met die wete dat Jesus lewe. Precies net so, oom Bossie. Ek dink ook so. Maar ek dink ons moet bietjie iets saam sing na ons allee. Ja, wat sing ons? Ek het nou baie lekker gesing. Wat van jou, oom Bossie? Ek het probeer, ja, maar my stem is bietjie bas. Ek dink jy het nog steeds goed gedoen. Oh, dankie. Weet jy wat, oom Bossie? Mm-hmm. Ons is by die einde van ons diens. Oh, ongeveer. Alweer, maar ons gaan eers na Tannie Betty toe wat weer vir ons ietsie gaan leer. Ek love Tannie Betty. Zani, ek dink ons moet vir 'n laaste keer die kerngedagte sê. Ek dink ook so, oom Bossie. Kom ons sê dit saam. OK. Jesus, maak my God se vriend. Maak my God se vriend, omdat ek glo. Hy lewe. Hy lewe! Ja, maatjies, sê dit gou saam met ons.
Jesus maak my Godse vriend, omdat ek glo, hy lewe. Nou kan ek die week ingaan en weet, Jesus lewe. Mooi om Bossie, en nou kan al ons maats dit ook weet. O ja. Ok maaties, ek weet nie of ek julle volgende week sien nie, maar sien julle volgende week. Tada! Hoi julle, dis weet aan die Betty hierso. Julle gesondheid en veiligheid inspekteer. Onthou julle in week 1 het ons gepraat van vitamine D en die son wat julle nodig het en dat julle moet gaan buite speel dat die virus nie hou van die son nie? Wel, ons het 'n plan beraam. Ons het vir julle 'n ideaal stuk aangeheg hieronder waar julle kan gaan en hom kan aflaai en saam as gesin bietjie tyd buite spandeer en al hierdie skatte gaan soek. Sien julle volgende week. Hallo ouers. Ons wil julle graag net bewus maak dat hierdie video nie alles wat ons vir julle voorsien nie. In die beskrywing onder die video is daar skakels vir aflaaibare aktiwiteite vir julle en julle kinders. Geniet dit.